Kruip sekere plekke so diep in jou hart in en jy dink, "Jislaaik, dit kan nie mooier nie." En dan het party mense eenvoudig die gawe om dieselfde plek of dieselfde konsep te vat en dit nog beter te maak of beyond te gaan. Ons kuier hierso by Christina Boehm van Beyond. Maar ek span nou die kar voor die perde in. So voor ons oor Beyond gesels, kom ons stap so 'n bietjie terug. En jy vertel vir ons van jouself, hoe jy hier beland het, wat jou passie hier is. Oké, waar moet ek begin? Oké, ek het in 'n huishoud groot geword waar my ma die absolute gawe, is dit die regte woord, gehad het om met die wat sy gehad het, wat soms nie baie was nie, die mooiste tafelsettings te doen en die mooiste design en so dit was 'n groot inspirasie vir my. So jy het van kleins af hierdie liefde vir mooi maak. Ja. Het jy van ek weet baie, ek was een van daai mense en toe draai ek om toe ek groter was, wat toe ek jonger was, 'n tiener was, nie die goed in my ma se huis kon verdra het nie, want dit was oudtyds. Nou wens ek ek het alles gehou. Het jy maar altyd van ouer goed gehou? Ek het. Ek dink dit het ook die rol soos my ma dit altyd hoe sê mense dit in Afrikaans, geplace het. Dat dit het daai gevoel gegee van die nuwe en die ou, of die ou en die nuwe saam, wat heel iets nuuts vir ons gewys het.